Oudtshoornikwas Bush Wildlife Village. Wat 'n amazing plek om te kan bly. My naam is Natasha Kruger en gedurende COVID het ons as huisgesin besluit om van die Kaap af Hartenbos toe te verhuis. Was 'n groot besluit vir ons, want ons besighede is in die Kaap. So ons het omsoek en deur word of mouth het ons op Oudtshoornikwas Wildlife Village afgekom. Afspraak gemaak met Pieter Dreyer en hy het ons op 'n game drive gevat, as jy dit so kan sê. Die plaas is 525 hektar. En ons het natuurlik ons harte heeltemal verloor en die volgende dag erf gekoop. Die plaas is amazing geleë naby George en Mossel Bay, wat vir ons natuurlik maklik maak om ook te kom waar ons nodig het. En jy word nie heeltemal afgesny uit van jou daaglikse behoeftes af nie. En om elke oggend wakker te word in stilte, weg van die hassle en bustle, en om die skoonheid van die skepping en die skepper kan ervaar, is groot voorreg. Ons is baie dankbaar vir die Mossel familie wat hierdie geleentheid geskep het, en dat ons natuurlik hier ook op 'n stukkie land ons wortels te kan plant saam met ons huisgesin.